hier bij de jaarlijkse Boshoff Monsmara veiling. Het is voor Afri belangrijk om bij die veiling vandaag betrokken te wees, omdat ons boeren wil ondersteunen. Dit is voor ons een voorrecht om een hoofborg te wees hier. En ons sien altijd uit daarna om handen te vat saam met ons kliënte. Ek wil net baie dankie sê aan Afri Groep vir die groot sponsor vir die 3 dae wat hulle gehad het. Die boerendag wat gister was en maandag was dit die skooliere gewees en vandag 'n perfekte dag vir 'n veiling gewees. Ek is bly om te sien dat Afri deel raak by boeredae soos vandag en met ons boere op ground level kommunikeer. Namens ons Boshoff Monsmara span, wil ons net vir al die kopers baie dankie sê dat ons vandag ondersteun het. Ons het baie beter pryse behaal as verlede jaar en ons is baie dankbaar vir dit wat ons kon bereik het en Afri wat ons ondersteun het in hierdie poging. Ons is dankbaar dat ons saam met hulle kon hande vat en ek dink hulle het daarby gebaat, ons het daarby gebaat. Ons glo in vennootskappe vorm en daarom dink ons dat die voorwaartse stap wat ons geneem het saam met hulle gaan vir ons beide dividende in die toekoms lewer.